Matteus hoofstuk 28 vers 16 tot en met vers 20. Kom ons luister na die woord van die Here, die 16de vers in die 28ste hoofstuk van Matteus. Die 11 disciples het na Galilea toe gegaan, na die berg waarin Jezus hulle beveel het om te gaan. Toe hulle hom sien, het hulle hom aanbid, hoewel party getwyfel het. Jezus komt in nader en sê vir hulle, aan my is alle mag in die hemel en op die, aan my is alle mag gegee in die hemel en op die aarde. Gaan dan na al die nasies toe en maak die mense my disciples. Doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. En onthou, ek is by julle al die dae tot die volleinding van die wêreld. Liewe broer en suster, ons teksverse vanaand was Jezus se laaste opdrag aan sy disciples voordat hy naar die hemel opgevaar het. Jezus se laaste opdrag aan sy disciples was om disciples te maak. En soos wat ons deur die boek Handelinge lees, dan sien ons ook hoe die disciples dit gedoen het. Hoe hulle hierdie opdrag, hierdie laaste groot opdrag van Jezus uitgevoer het. Hulle gaan, hulle maak disciples, hulle doop die mense en hulle leer hulle om alles te doen wat Jezus beveel het. Die kerk van die Nieuwe Testament kom juist tot stand as 'n resultaat van hierdie groot opdrag wat Jezus hier gee. Die rede waarom die kerk vandag bestaan, broeders en susters, die Nieuwe Testamentiese kerk, soos ons hom ken, is omdat mense gehoor gee aan hierdie opdrag van die Here Jezus Christus. En daarom is ons teksvers vanaand ook die groot opdrag van die kerk. Dit staan ook so bekend. Dis die groot opdrag aan die kerk, die groot opdrag van Christus aan ons. Matteus 28 vers 19 en 20 is die gereformeerde kerk Graaf Reinet se roeping. Dis ons taak. Hierdie verse sê vir ons wat ons taak as kerk is en ook hoe ons dit moet uitvoer. Wat ons taak as kerk is en hoe ons dit moet uitvoer. Jezus gee vir ons die, in ander woorde, die missie en ook die metode om kerk van Christus te wees. Die missie en die metode om disciples te maak. Kom ons kyk vanaand, baie eenvoudig, net eers na die missie om disciples te maak en ook die metode, hoe ons disciples maak. Die missie in vers 19, die metode in vers 20. Jy het ook al voorheen gehoor, dalk het jy al 'n preek gehoor oor hierdie teksverse, is baie bekende teksverse natuurlik, is baie omdat jy die groot opdrag aan die kerk is. Nou het jy dalk al voorheen gehoor van hierdie opdrag van Jezus om uit te gaan en disciples te maak, of jy ten minste al voorheen iets gehoor in die lyn van dat ons moet uitreik en dat ons moet gaan evangeliseer. Inderdaad so, gaan dan na al die nasies toe en maak hulle my disciples, gaan. En so hoor ons dat ons as kerk op grond van hierdie teks dat ons moet uitgaan, dat ons moet gaan. Natuurlik, broeders en susters, laat daar geen twyfel vir ons hieroor wees nie, dat die kerk, die gemeente, ons gemeente, die Gereformeerde Kerk Graaf Reinet, mag nie na binne gekeer wees nie. Ons moet uitgaan. Ons moet buite die gemeente werksaam wees. Daaroor het ons geen twyfel nie. Maar, hier is nou die vraag, wat sê hierdie teks? Wat sê die Here se woord? Is gaan, is dit die sentrale opdrag van die groot opdrag? Is dit die sentrale doel en fokus van Jezus se groot opdrag hier? Is gaan die groot imperatief? Dit is nie. Dit is nie. Baie mense interpreteer dit verkeerdelik as die opdrag. Die opdrag vir die kerk, met ander woorde, gaan. Gaan uit. Nou hier in ons teksvers is net een imperatief. Hier is net een woord in die imperatieve woordvorm, om dit nou maar een bykie technisch te sê. Dit wil sê, hier is hierdie een centrale opdracht, en dit is nie gaan nie, maar die opdracht is, maak disciples. Dit is die opdracht, maak disciples. Nou wat is die punt, wat maak het saak? Wel, as ons die woordkie gaan, die centrale opdracht maak, die kerk moet gaan, dan gaan ons woord soos 'n weermag, wat baie troepe werf, sonder om hulle op te lei. As die kerk
primair daarop focus om mensen van buiten af binnen te brengen en binnen te krijgen, dan wordt ons soos 'n weermag wat baie mooi groei. En ons krijgt baie mensen wat ingeskryf is om op hierdie basis te wees en in daar die peloton te dien. Maar denk gou saam met my, wat helpt dit? Ons sit met een groot klomp troepe wat niet opgeleid word nie. Wat helpt dit? Wat gebeur als daar die klomp mensen wat gewerf is, als hulle die dag ontplooi word vir oorlog? Niet een van die troepen wat ons gewerf het, gaan weet wat om te doen, die dag is die skote klap nie. En een groot klomp van daar die troepen gaan weghardloop. Soos hulle in Engels sê, abandon ship. En net so is het met die kerk. Net so is het met die kerk, wat hoofsakelijk daarop focus om te gaan, om te werf, om mensen te krijgen. En wanneer die oorlog in hulle leven uitbreek, in die leven van die mensen wat so gaan haal is, wat gewerf is, en die oorlog breek uit, dan het hulle nie die vaagste benul wat om te doen nie. Een groot hoeveelheid mensen hardloop uit die kerk weg, als die groot focus net daarop is om te gaan en mensen te gaan haal. Nou die kerk is niet eerst kerk als al baie mensen is nie. Ons weet het, ons kan het verstaan. Nou, wanneer is die kerk kerk? Die kerk is eerst werkelijk kerk als die mensen van die kerk geleerd worden om disciples te wees. Dit is die centrale focus, dit is die opdracht. Wanneer die mensen geleerd worden om disciples te wees en Jezus te volgen, dan is die kerk kerk. Uiteindelijk moet die disciples ook op hulle beurt weer disciples maak. Dit is die missie. Disciples gaan, maak disciples. Als disciples maak ons focus is, als dit die groot opdracht van die kerk is, dan, wat krijg jij dan, als ons weer die beeld van de weermacht kan gebruiken? Dan het jij mensen gaan werf, maar jij maakt disciples van hulle, in andere woorden, jij maakt van hulle opgeleide soldaten wat vaardig is met hulle wapens. Hulle gaan niet oorgee zodra de eerste skote klap nie. Het zal duidelijk worden, soos ons vanavond ook verder in die preek en met die tekst werk. Opgeleide mensen, dit is wat het betekent om disciples te maken. So, om het nou net voor de laatste keer misschien weer mooi duidelijk te maken. Ons moet uitgaan. Ons moet. Maar, ons moet uitgaan met die doel om daar die mensen wat ons gaan haal, om van hulle disciples te maken. Niet net met die doel om uit te gaan, nie, om mensen te werf nie, disciples maak. Goed, maar wat is een disciple? En wat betekent het om disciples te maken? Een disciple is baie eenvoudig, een student. Een student wat levenslang leer, dit is een disciple. Een disciple is een student van zijn leermeester. In Bybelse tye het jy nie ingeskryf vir 'n universiteit nie, al was nie een tikkies of een pik of iets van die aard nie, jy skryf nie in my universiteit nie, jy het eenvoudig een rabbi gaan soek, een leermeester gaan soek, en jy het by hom geleer. En hoe jy by hom geleer het, is doordat jy doen wat jou leermeester doen. Hoe jy geleer het by jou rabbi, is doordat jy eindelijk elke dag net heel dag by hom is. Jy het gekyk hoe hy leef, jy het geluister wat hy sê, en jy het gememoriseer wat hy sê, geluister na hom, geleef soos hy leef. Soms praat ons vandaag, als ik het nou in baie moderne taal kan verduidelik, misschien dat ik ook een beetje net eenvoudig dit so noem, ons praat vandaag van een student wat bij een maatschappij, als hij nou klaar gestudeer het, dan sê ons die student gaan nou bij een maatschappij gaan, hij gaan shadow. Hij gaan bij een persoon gaan shadow. Dit beteken, hij gaan heel dag saam met die persoon wees, om te kijken wat die persoon doen, om te leren wat die persoon doen, om te luisteren wat de raad die persoon gee, zodat ik by eind van die dag, as ek klaar bij die persoon geshadow het, dan kan ik uiteindelijk doen wat die persoon doen. Ik krijg praktische ondervinding. Ik moet soos een skaduwee die hele tijd bij die persoon wees, praktische ondervinding opdoen. En dit is baie basis om het nou maar misschien een beetje platvloers te stellen. Dit is wat de disciple is. Hij shadow sy leermeester. So as Jesus sy disciples roep, dan sê hy, volg my. Shadow my. Wees soos my skaduwee.
En as die mense dan in Jesus se tyd, as hy vir hulle sê volg my, as daai mense dan opstaan en hom volg, dan is hulle net daar en dan is hulle sy disippels, want 'n disipel is iemand wat Jesus volg. Bybelse disippels is eenvoudige mense wat Jesus volg. Hulle leef soos hy, hulle leer by hom en hulle luister na hom. Jesus gee nou die bevel dat sy disippels, met ander woorde die mense wat hom reeds volg, hulle moet nou op hulle beurt weer gaan en disippels maak. Hulle moet in ander woorde ander mense gaan betrek by hierdie leerskool. Kry ander mense om my te volg, sê Jesus, om by my te leer, om na my te luister, om te leef soos ek leef. Dis disippels maak. Hulle moet ander mense studente van Jesus Christus maak. Hulle moet ander mense uitnooi. Hulle moet ander mense oortuig. Hulle moet ander mense leer om Jesus te volg. Om so volgelinge van Jesus te maak. Dit is die groot fokus van Jesus se groot opdrag. Dit het ons nou verskeie kere gehoor. Maar Jesus sê tog ook gaan. Ons weet nou die hooffokus is nie gaan nie, dis maak disippels, maar Jesus sê tog gaan en maak disippels. So wat maak ons met hierdie woordjie gaan? Wat beteken dit nou om te gaan en disippels te maak? Die woordjie gaan, soos dit hier geskryf is, is baie interessant. Baie interessant. Laat my toe om net vir 'n rukkie 'n bietjie tegnies te raak en jy sal verstaan hoekom. Daar's 'n verskil tussen 'n aktiewe werkwoord en 'n passiewe werkwoord. Ons verstaan dit. Ons praat ook so in Afrikaans. 'N aktiewe werkwoord beteken jy doen aktief die werk. Byvoorbeeld, ek stuur. Aktiewe werkwoord. Ek doen die werk, ek stuur. 'N passiewe werkwoord is wanneer ek die passiewe party is en die werk word aan my gedoen of vir my gedoen. Byvoorbeeld, ek word gestuur. Passief. Nou, die werkwoord gaan in ons teksvers staan nie in die aktiewe vorm nie. Dit staan in die passiewe vorm. In ander woorde, die gaan werk word reeds gedoen. Jy is die deelnemer. Jy is nie die aktiewe party nie, in daai sin van die woord nie. Die gaan werk is iets wat aan jou gedoen word, is iets waarby jy betrek word. Kom, ek sê dit nou so, om die punt duidelik te maak. Die kerk is nie die een wat die missie loods nie. Die kerk is eintlik deel van 'n missie wat reeds geloods is. Dis wat hierdie woordjie gaan hier sê. Ons sien dit so duidelik in ons teks, want die hele opdrag van Jesus, moenie dit mis nie, die hele opdrag hang aan vers 18 waar Jesus vir sy disippels sê, aan my is gegee alle mag in die hemel en op aarde. En dan volg vers 19, gaan dan op grond van hierdie stelling, dat alle mag in die hemel en op aarde aan Jesus behoort, op grond daarvan, gaan, maak disippels. Jesus Christus is die aktiewe party. Kan jy dit sien? En hy maak sy disippels die deelnemers van dit wat hy reeds doen. Op grond van sy mag en op grond van sy gesag stuur hy die disippels om disippels te maak. Christus gee aan die kerk die mandaat, die opdrag en die krag om te gaan en die evangelie van Christus se verlossing te verkondig. Dit is Jesus Christus se missie, broeders en susters. Dis nie onsse nie. Die manier hoe Jesus Christus daardie missie uitvoer, is deur middel van die kerk. Die kerk word gestuur. Die kerk word veroorsaak om te gaan. Die kerk is die instrument van Christus in sy missie om disippels te maak. Gaan. Passief. Gaan. 'N passiewe werkwoord, met ander woorde, dis nie jou missie nie, nie die kerk se nie, dis Christus se, maar jy word gestuur.
Maak disciples, soos wat jij werk toe gaan. Maak disciples, soos wat jij huis toe gaan. Maak disciples, soos wat jij winkel toe gaan. Soos wat jy by vriende kuier, by familie is, soos wat jy kerk toe gaan, maak disciples. Moenie wag vir allerhande groot projekte nie, moenie wag vir allerhande uitreike om gereeld te word, om daar ver te gaan disciples maak nie. Moenie wag vir die kommissie en die vergadering om 'n projek te loods nie. Gaan. Maak disciples, soos wat jy elke dag rondgaan. Jy is klare deelnemer in die missie van Jesus Christus. Die kerk moet dit nie begin nie. Jy is klaar deel van dit. As jy 'n disipel van Jesus Christus is, is dit jou roeping, jou taak. Gaan. Jy is deel daarvan. Die Here stuur jou oor mense se pad en die Here stuur mense oor jou pad. Gaan, maak disipels. Van watter mense? Van watter mense moet disciples gemaakt word? Christus se opdrag is duidelik. Maak disciples, vers 19, van alle nasies. Die disciples van Matteus 28 mag nie die boodskap van Christus hou net vir die Jode nie. Hulle mag hulle nie beperk net tot die Jode nie. Christus se disciples kom uit alle volke, uit alle tale, uit alle nasies. En ons dank die Here hiervoor, broeders en sisters. Anders was ek en jy wat nie Jode is nie. Nie vandag disciples van Jesus nie. Ons wat wit, hoofsaaklik Europeërs is, nie Jode is nie. As Jesus nie gesê het, gaan en maak disciples van alle nasies nie, dan is ek en jy uitgesluit. Ons dank die Here daarvoor. Ons is in Christus verlos. Sy verlossing word nie beperk tot een volk, taal of nasie nie. Die kerk mag nie die evangelie beperk tot een volk of taal nie, want dis nie jou missie nie. Ons moet ook besef, die evangelie is nie net vir die blanke Afrikaanssprekende nie. Die vraag is nou nie wat ons daarvan dink of hoe ons daaroor voel nie. Die vraag is, is ons gehoorsaam aan ons koning? Ons is die instrument, ons word gestuur, dis sy missie. Ons is ambassadeurs, ons bring net die boodskap. En die boodskap wat ons onverskrokke aan alle mense moet bring, is dat alle mense verlore is sonder Christus. Hy is die redder wat vir ons vrede bewerk met God. Glo in hom en jy sal lewe. Dis die boodskap vir alle mense. Nou dit was die eerste gedagte uit ons teks vanaand, liewe gemeente. Die missie van Jesus Christus, maak disciples, soos wat jy gaan. Nou die tweede gedagte in ons teksvers, en dit is miskien vir ons nou in ons gedagtes goed, maar hoe? En dis die metode om disciples te maak. Hoe maak 'n mens disciples? Die Here gee vir ons een basiese, baie eenvoudige metode om disciples te maak. En die metode is ook die enigste metode. Nie net die missie nie, en ek dink dis hier waar baie kerke miskien die bus mis. Dis nie net die missie wat aan Christus behoort nie, maar ook die metode kom van Jesus Christus af. En dit staan nie die kerk vry om te gaan staan in karring en verander aan die metode om disciples te maak, om met allerhande eie alternatiewe vindingryke discipelskap metodes voor in dag te kom nie. Die metode kom ook van Christus af en moet deur die kerk uitgevoer word. Die metode om disciples te maak bestaan basies uit twee groot dele. Luister wat sê vers 29, doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. Dis die metode, doop en leer. Eenvoudig is dit nie. Doop staan eerste. Miskien plaas ons soms as kerk of as christene 'n bietjie te veel klem op die tweede deel, naamlik om te leer. Ons leer eers die mense en as ons dink hulle weet genoeg, dan doop ons hulle. Ek praat nou van iemand wat as 'n jong volwassene of as ouer persoon tot geloof kom. Eers leer, dan doop. Of ons leer mense en as ons dink hulle weet genoeg, dan aanvaar ons hulle is nou disippels van Jesus, want hy weet genoeg.
Ons het hom genoeg geleer. Ons het hom deur al die belydenisskrifte of deur al die kursusse en alles wat die kerk kan aanbied, het ons hom gevat. Hy is geleer, hy weet genoeg, hy is 'n disipel van Jesus. Nee. Nee, wanneer iemand nog nie gedoop is nie en hy of sy kom tot bekering en hy bely dat hy of sy glo in Christus, die koning aan wie alle mag behoort, dan moet daar die persoon gedoop word. Dit staan eerste. Deur die doop word ons naamdraers van God en daarom beveel Jesus doop hulle in die naam van God die Vader, die Seun, die Heilige Gees. Disippels wat Jesus volg, dra die naam van Jesus. Disippels wat Jesus volg, dra die naam van die een wat hulle volg. Volgelinge van Christus. Dit is wat 'n Christen is. Hy volg Christus. Gedoop in die naam van Christus. Hulle staan onder 'n nuwe hoofskap, hulle staan onder 'n nuwe koning. Daarvan is die doop die teken. Hierdie persoon wat gedoop is, staan nie meer onder die eerste Adam nie, maar die tweede. Die persoon wat gedoop is, is nou deel van God se verbond. Hy staan onder Christus, hy is deel van God se heers van Christus se huisgesin. Nou ja. Natuurlik verstaan ons, die persoon word nie gered wanneer hy gedoop word nie. U weet dit tog? Word nie gered wanneer ons gedoop word nie. Jy word net gered deur die wedergeboorte van die Gees en die daaropvolgende geloof in Christus. Dis wat red. Hiervan is die teken die doop. Goed, wat van die kinders? Ons nou gepraat van iemand wat later in sy lewe tot geloof kom, maar wat daarvan as daar nou 'n kind in die kerk gebore word? Moet ons kinders doop? Wanneer twee getroude disippels van Jesus Christus, 'n man en 'n vrou, disippels van Jesus, wanneer hulle trou en kinders kry, dan is daar die kindjie wat gebore word in die verbond gebore. En daarom moet daardie kind gedoop word, want hy word gebore onder hoofskap van Christus en Christus se huisgesin. Nee, dit beteken ook nie daardie kind is gered nie. Die doop red nie. Wat die ouers moet doen, dis hulle doopbelofte, hulle moet daardie kindjie 'n disipel van Jesus maak. Dis deel van hulle opdrag, is dit nie? Disippels wat 'n kind kry, moet 'n disipel maak van die kind wat hulle gekry het. En wanneer gelowige ouers hulle kinders doop, dan is hulle klaar besig om die metode uit te voer wat Jesus gegee het om disippels te maak, want hulle doop die kind. Doop kom eerste. Jy sien hoe dit alles sin maak? Dis deel 1 van die metode. Hierna kom deel 2. Nou moet die ouers ook die kind leer. Doop en leer. Die kind moet by sy ouers leer wat dit beteken om Jesus te volg. Dis die basiese taak van 'n ouer. Maak disippels van jou kinders. Doop hulle en leer hulle. Uiteindelik sal daardie kind ook ergens in sy lewe selfverantwoordelikheid moet neem om Jesus te volg. Die ouers kan dit nie vir hom doen nie. Die ouers moet doop en leer. Die kind sal ook ergens moet begin volg. Sal 'n disipel moet wees. Die kind gaan moet besluit, gaan ek in hierdie genadige verbond waarin ek genadiglik gebore is, gaan ek in hierdie verbond bly en in hierdie genadige God glo, of gaan ek weier om Christus te volg en gaan ek uit die verbond uitklim? Dit is die kind se keuse op die einde van die dag. Jy kan dit duidelik hoor, die doop is maar net die begin. Die doop is nie die einde nie. Die doop is nie die diploma nie. Die doop is die begin. Dis deel 1 van disippels maak. Dis deel 1 van die metode. So die doop is nie al wat moet gebeur nie. Ons kan nie doop en stop nie. Die doop is nie die enigste vereiste om 'n disippel te wees nie. Om disippels te maak, moet ons gedoopte mense leer. Dis die tweede deel van die metode. Leer hulle. Maar luister mooi, broeders en susters. Die Here wil hê ons moet gedoopte mense leer. Gedoopte mense leer, nie geleerde mense doop nie. Jy sien hoe ons maklik dit verkeerd om kan hê? In ander woorde, jy word nie eers gedoop as jy genoeg weet nie. Dis die verkeerde fokus. Die klem bly op die genade van Christus wat jou in sy verbond intrek. Die klem mag nie skuif na wat jy weet en omdat jy dit weet, gaan ons jou doop nie. Die genadeverbond van Christus. Gedoopte mense moet geleer word. Moenie volstaan by die doop nie, gaan verder.
Die tweede deel van die discipelskap methode, wat Jezus gee, leer hulle. Leer hulle. Onthou, een discipel is eenvoudig een student. So as ons discipels van Jezus maak, dan leer ons hulle, hulle word studenten. Wat is die curriculum? Wat moet ons vir hulle leer? Nou dat ons die mense gewerf het, om deel te wees van Christus' weermacht, wat moet die troepe leer? Jezus sê in vers 20, baie duidelijk, leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. Dis die curriculum. Daaraan moet ons ook nie gaan staan in karren nie. Dit kom van Jezus Christus af. Nou luister mooi, broeders en sisters, wat disciples geleer moet word. Disciples is nie net mense wat weet wat Jezus beveel het nie. Disciples is nie net mense wat weet wat in die Bijbel staan nie. Wat geleer moet word, die curriculum wat geleer moet word, is gehoorzaamheid. Gehoorzaamheid. Leer hulle om te onderhou. Dis wat geleer moet word. Wanneer iemand nog nie die punt van gehoorzaamheid aan Christus bereik het nie, is die proces van discipelskap nog nie voltooi nie. Dis een ding om te weet wat Jezus beveel, dis totaal iets anders om te doen wat hy beveel. En dis discipelskap. Om te doen wat hy beveel, om te onderhou, om die bevele van die koning Jezus Christus te onderhou, beteken eenvoudig dit word praktijk in jou leven as discipel. Dit wat in jou kop en in jou hart is, die bevele van die koning, word uitgeleef. En ons vind natuurlijk die Heerse bevele in die Bijbel. Kan jy sien, die Heere gee alles, hy gee alles vir ons, al die toerustingsmateriaal, alles om een disipel te wees. Die Bijbel, sy bevele, dit is een boek om te bestudeer, maar belangriker is dit, die Bijbel is een praktische boek wat gehoorzaam moet word. Een praktische boek, broeders en sisters. Ons moet nie die Bijbel vergeestelik nie, ons moet die Bijbel leef, doen wat het sê. Baie mense ken die Bijbel, maar daar is min ware disipels wat doen wat die Bijbel sê. En dis die groot onderscheid, dis die groot verskil tussen een nominale Christen, met ander woorde een naam Christen, baie praat, en een ware Christen wat Jezus volg. Hy doen wat die boek sê. En dis die punt waar hierdie gemeente moet kom. Dis die punt waar ek en jy moet kom. Dis die punt waarby ons ander mense moet bring as ons hulle gaan haal het. Ons het gegaan, en ons het hulle ingebring in die kerk in, dan maak ons van hulle disciples, in ander woorde, ons moet allemaal saam by die punt kom, dat ons leer om te onderhou. Ek moet weet, hoe kan ek die Here gehoorzaam wees? Wat moet ek doen in die situasie, Hoe is ek gehoorzaam in die Here? Help my, maak van my een disipel. Gehoorzaamheid. Nie net mense werf nie, die troepe moet geleer word om soldate te wees. Dit is die methode wat Jezus gee om disciples te maak. Ons moet gedoopte mense leer om gehoorzaam te wees aan wat hy sê. Kom, ons sluit so af, lieve broer en sister. Ons moet disciples maak, dit is een opdracht. Maar kan jy ook sien, jy kan disciples maak. Ons moet dit insien vanavond, jy kan dit doen. Jy hoef nie een uitreik te reël om dit te doen nie. Jy hoef nie een doktersgraad in theologie te hê om dit te doen nie. Jy moet nie voel, jy moet al die antwoorde hê om dit te doen nie. Volg vir Jezus Christus en bring ander mense saam met jou op daai pad. Dit is al. Jy kan dit doen. Moet dit nie een vreselike formele ding maak nie? Moet dit nie een geïnstitutionaliseerde ding maak nie? Disciples maak, gebeur in die op en af van elke dag. Dit gebeur op die grondvlak van die heen en weer van jou dag. Disciples, lieve gemeente, is gewone mense, wat van gewone mense disciples maak. Al wat jy moet doen, is om ander mense in jou leven in te trek, en hulle eenvoudig net te leer, wie dit is wat jy volg. Wie is Jesus? Hoe volg jy kom? Jy doen dit nie in een slag nie.
Jy hoef nie 'n string lesings te hou elke dinsdag aand 8:00 om dit te doen nie. Volg jy vir Jesus Christus en bring mense saam met jou op daai pad. Dis disippels maak. Maak 'n disipel van jou man, maak 'n disipel van jou vrou, van jou kinders, van jou vriende, van jou ouers, van die vreemdeling wat jy raakloop. Maak disipels soos wat jy gaan. As jy 'n kategeet in die gemeente is, maak disipels van jou katkesasiekinders. As jy 'n ouderling in 'n diaken is, maak disipels van gemeentelede. As jy 'n gemeentelid is, trek mense in jou lewe in. Bou persoonlike verhoudings met hulle, leer hulle om Jesus te volg. Ons almal moet disipels maak, maar sien tog ook raak, broeders en susters, ons almal kan disipels maak. Bou persoonlike verhoudings met mense, nooi mense na jou huis toe, nooi mense om saam met jou Bybel te lees en te bid, nooi mense kerk toe, nooi mense, nooi hulle, praat met hulle, verduidelik vir hulle as hulle vra het. Moet dit nie oorkompliseer nie. Moet nie oorweldig voel daaroor of daarteer nie. Moet nie afgeskrik voel nie. Want onthou, die missie is nie jou missie nie. Jy is daarby betrek, dis Christus se missie. En hy gee die metode, hy gee die curriculum, hy gee alles. Al wat ons moet doen, is om dit te doen. Die missie is aan die gang, die metode is eenvoudig en vir ons gegee. Dit kan disippels maak, nie net omdat dit eenvoudig is nie, maar veral omdat die Heilige Gees in ons is. Hy stuur ons, hy maak dat ons gaan. Hy is met ons wanneer ons disippels maak. Die Here is met jou op hierdie pad, broeder en suster, wanneer jy Jesus volg en ander mense op hierdie pad wil betrek. Hy is met jou. Hy maak jou bekwaam. En dis hoekom die Here ons en sy disippels in Matteus 28 bemoedig met hierdie laaste vers. En dis waarmee die boek Matteus afsluit. Jy kan disippels maak, jy moet, maar jy kan ook, want, wat sê Jesus in vers 20? Onthou, ek, aan wie alle mag behoort, ek is by julle, al die dae tot aan die volleinding van die wêreld. Gaan, maak disippels. Amen. Kom ons bid saam. Here Jesus Christus, U is die een aan wie alle mag in die hemel en op aarde behoort. U is ons koning. Ons wil in gehoorsaamheid aan U leef. Ons wil by daai punt kom, Here Jesus, dat ons sal doen wat U sê, dat ons U bevele sal onderhou. Gee dan ook dat ons hierdie bevel van U sal onderhou, die bevel om disippels te maak. Dankie dat U in U woord, in U skrif so duidelik is. Nie net dat U die een is wat stuur nie, maar U gee ook vir ons die eenvoudige metode. Gee dat ons gedoopte mense sal leer om U te volg. Help ons in hierdie besondere taak, die besondere roeping waarop U ons stuur. Help ons om U te volg en help ons om mense te betrek, mense te leer, mense te nooi om saam met ons U ook te volg. Amen.